Vanger om jou voet vat vas as die water die vins van jou voet wil was. Vinvanger ken die ruk en pluk van die water wat jou vins wil sluk. Vinvanger wat jou vins vashou. Ou Balboogie maak hom net vir jou. Vinvanger net vir jou. Hallo, sponsgooiers. Welkom by nog 'n aflewering van Ou Bal Boogie. Nou vandag is 'n baie lekker video, want soos julle kan sien, het ek nou weer 'n nuwe produk. Maar hier is 'n lekker geskiedenis van hierdie produk. En ek wil julle 'n bietjie daarvan vertel en met julle deel. Waaroor gaan die vinvanger? Nou in 1984, in 1984 was ek 10 jaar oud. En ons het gaan vakansie hou in Dwarskersbos en dis die eerste keer in my lewe dat ek 'n wave gevang het, 'n foamy. Man, hy was seker so klein, maar vir my het hy gevoel soos 'n berg. En ek het dit gevang op 'n icebox lid. I caught my first wave riding an icebox lid. Dit was Foamalite, polystyrene en ek sal dit nooit vergeet nie. Maar dis hoe dit begin het. En ek was soos hooked. Ek was sold. En toe omtrent, ek dink 'n jaar daarna, het ek my eerste amptelike bodyboard gekry. Daai tyd was dit 'n plastiek ding. Ek sit 'n foto hier in wat julle gaan sien. Dis so 'n Banzai bellyboard ding. Hy was plastiek, jy het jou ribbes gekap en jou tiete gechafe. Dit was rof. Maar anyway, soos ek progress het, het daar 'n tyd gekom waar ek meer self-conscious geraak het en die ander ouens op die beach het cool borde gehad. Hulle was sulke blou klere en geel klere en ek moes net een van daai hê. Ek sit 'n foto hier in van daai een ook. Nou is die eerste keer dat ek gesien het die ouens ry actually waves en hierdie was omtrent so 1988 daar rond. En toe het ek fins gesien aan hulle voete. Hulle het flippers gehad en dit was soos, wow. Dis hoekom hulle so maklik waves vang en stuff en ja, my arme ma, needless to say, was gepester, want ek wou fins hê en sy het vir my fins gekoop en ek het begin dieper in paddle en van, jy weet, soos 'n lastige laaitie daar vir die mense gevra, "How does this work? What are you guys doing?" and this and that. Mense, en ek dink ek was soos 'n uur nie eers in die water en daar is my fin gone. En dit was terrible. Dit was soos, ek wou nie vir my ma sê nie, want daai tyd het ons nog pak slaag gekry as ons sulke goed aanvang. Maar anyway, en ek het, ja, dit was rof en ek het vir my 'n day job gaan kry as 'n laaitie by, nie 'n day job nie, ek het by die gym gaan werk en so aan om sakgeld te kry en ek het maar weer fins gekoop. Maar toe my chommies het uit ek ontmoet toe vriende wat ook bodyboard en hulle op Kleinmond daar aan die kant Betty's Bay. That's where I caught some of the best waves ever when at that age you don't know any better. En ek het een van hulle het van Australië af, sy tannie of iemand het hierdie bodyboarding magazine Riptide gebring. Ek sit 'n picture hier ook en ek sal een download. En in die Riptide magazine het ons vir die eerste keer gesien maar jy kry fin tethers. Soos 'n tou, vetertou ding en hulle adverteer toe hierdie goed daar. En ons is soos, wow, want in daai tyd was die land geboikot. Dit was soos heavy apartheid daar. So jy het nooit goeie magazines gekry of enige inligting nie en boom. Okay, nee, ons skoenveter sal werk en dit was die eerste keer dat ek toe leer van hoe om jou fins te tether. En dis waar die vinvanger vandaan kom, Ou Bal Boogie vinvanger. Okay. En net so op 'n side note, daai jaar 1987, 88, het was daar rond. Man, Guns N' Roses het net Appetite for Destruction release. It was an epic year for music en ek was soos 13, heavy puberty geslaan en En my hormone was deurmekaar, maar ek het nooit weer 'n fin verloor nie. En so vandag is ek baie amped om vir julle die vinvanger te wys en nou dat julle daai hele deel van die history het, gaan julle sien hierdie is 'n ou ancient bodyboarding geheimpie, 'n nugget. Ons sê is 'n geheimie, maar julle weet wat ek bedoel. En van hier af vir die volgende deel van die video gaan ek vir Michelle vra om vir my die kamera vas te hou en dan gaan ek vir julle 'n lekker tutorial gee van hoe die vinvanger werk. So ja, stay tuned. OK, ons sê dankie aan Michelle wat vir ons die kamera vashou. OK, so elke fin tether het 'n loop en ek color code hulle vir julle. Ek gaan 'n videoetjie vir julle hier insit van hoe gevorder die proses is hoe ons hulle color code, die tegnologiese goedjies. OK. Hierdie is ons hoog tegnologies gevorderde UV proses om vinvangers te seël. Kyk net daai tegnologie. OK. Nou, julle sal dit nie glo nie, ek het een swarte en een rooie, want ek het hoeka eendag op derde steen nie my tethers aangehad nie en toe verloor ek weer 'n fin, want ek was lui. OK, right. So vir al wat jy doen, jy druk hom deur en dan sit jy maar net deur die loop. Nou loop hy hom vas daar. Nou sit jy die fin aan jou voet, obviously, duh. Nou jy kan enige kant van hier agter af, ek hoop julle kan mooi sien daar. Jy kan kies of jy die pers of die groen, almal is verskillende kleure, jy kan kies wat se kleur, watter een jy wil sit regsom. Maak nie saak nie. Die rede hoekom hulle gecolor code is, ek gaan nou vir julle wys. Nou al wat jy doen, jy gooi hom oor soos 'n stryk en jy onderdeur. Right, nou kan jy hom trek jy hom vas. Nie styfie, maar ja, moet nou nie 'n bloedsomloop doodmaak nie. Dan al wat jy doen, jy loop hom om soos jy 'n skoenveter vasmaak. Nou wat cool is hier, hier kom die coolste trick nou. Nou sit jy die een deur die ander een en jy trek hom vas. Nou sal julle sien, as kyk gou hier, nou is hy kort, daar's 'n korte en 'n lange. Sien julle? Nou wat ek gewoonlik doen, ek gooi die lange onder deur my wetsuit of ek sit hom onder my wetsuit en so net hierdie een hang uit. Ek net laat daai. Nou wat die lekkerste is, as jy klaar geboogie is, check hoe cool is dit. Jy trek hom en hy's los. Hæ? Huh? Hoe awesome is dit? So kom ek wys julle weer. Ek gaan dit nou vinniger doen, laat ek julle nie verveel nie. Daar's jou tether met die loop. Jy sit hom deur, maklik soos dit. Jy sit jou fin aan die voet. Kies vir jou 'n kleur wat jy altyd wil aan die regterkant of so omsit, want daai kleur gaan dan altyd vir jou miskien 'n kortetjie wees. So jy sit hom deur soos 'n stryk. So gewone strikkie. Kyk nou. Druk hom deur. Een deur die ander. Trek hom styf. Daar sien julle, die een is korter. Ek druk altyd hierdie onder jou wetsuit in. Dis nie nodig, jy hoef dit nie te doen nie. Dit is net, ek druk dit onder my wetsuit in. Imagine daar is my wetsuit en die enetjie hang uit. As jy klaar geboogie het, woeps, trek die korte en die hele ding is los. En dan sê, daar het julle dit. Dit is die ou Ball Boogie Fin Tether. En ek vra maar R90 'n paar en dit sal awesome wees as julle dit my kan ondersteun. Ek en Michelle waardeer dit. En Fila. En asseblief, as julle hou van my content, like die video, los 'n comment en asseblief subscribe. Is gratis om te subscribe en die YouTube algorithm love it. En ons probeer die kanaal groei en daar kom nog baie exciting goed. Ek het nog produkte wat kom waaraan ek werk. En ja, baie baie dankie vir julle ondersteuning. En ek sien julle in 'n volgende video in lekker boogie.